Die Weskaapse regering het vandag vergader na die vernietigende storms in Mei en die getal beseerdes in die Cleveland massa-skietvoorval neem toe. Goeiemiddag, is tyd vir die Pretoria FM visuele nuusbulletin in Afrikaans. Baie welkom. Ek is Esmarie Eysel. Die Weskaapse regering het vandag vergader na die vernietigende storms in Mei wat skade van meer as 9 miljard rand aangerig het. Volgens die premier Alan Winde was dit een van die ergste weersomstandighede in die geskiedenis. Die storms het meer as 231.000 mense se lewens ontwrig, byna 23.000 huise beskadig en 11 lewens geëis. Die provinsie se landbousektor het skade van meer as 5,2 miljard rand gelei, terwyl die skade aan vervoerinfrastruktuur tans net minder as 2 miljard rand beloop. Hoewel kragtoevoer na huishoudings wat van die buitewêreld afgesny is herstel word, is baie inwoners steeds sonder elektrisiteit. Winde waarsku dat daar moeilike finansiële besluite voorlê om infrastruktuur te herbou wat bestand teen natuurrampe is. Die provinsie is reeds in gesprek met die regering en president Cyril Ramaphosa vir dringende finansiële steun gevra. 'n Nuwe verslag oor swart ekonomiese bemagtiging het weer die debat oor die koste en uitwerking van die beleid in Suid-Afrika laat opvlam. Volgens die Solidariteit Navorsingsinstituut is navorsing deur Kudera Analytics en XA Global Trade Advisors gedoen wat toon dat SEB voldoening ondernemings tussen sowat 0,4% en 4% van omset kos, met sommige maatskappye wat selfs 'n groot deel van hul wins daaraan bestee. Die Solidariteit Navorsingsinstituut sê die bevindings toon dat SEB nie voldoende werksgeleenthede skep nie en kan ook belegging en ekonomiese groei negatief beïnvloed. Die SNU se ekonomiese navorser Teens die Bison sê dit is tyd dat werkbare vervangings vir SEB gevind word wat ekonomiese groei en bemagtiging kan bevorder sonder negatiewe koste vir besighede. Ons is veral bly daaroor dat hierdie taboe gebreek is waar vir jare wou niemand in die bedryf, ekonome of analiste, hoegenaamd van SEB raak nie. En ons is bly, ernstige navorsers het ook in Solidariteit se voetspore gevolg om die skade wat hierdie beleid veroorsaak te bewys en om te bewys dat dit nie die moeite werd is nie. En die tyd het aangebreek vir alternatiewe tot SEB om oorweeg te word, alternatiewe wat regtig die mense van Suid-Afrika bemagtig en nie in die pad van ekonomiese groei staan nie. Die aantal beseerdes na Dinsdag aand se massa-skietery in die Jumpers informele nedersetting in Cleveland in Johannesburg het tot 15 toegeneem. Die dodetal staan steeds op 12. Die waarnemende nasionale polisiekommissaris, luitenant-generaal Puleng Dimpane, sal bykomende gespesialiseerde eenhede ontplooi om die ondersoek te versterk. Inwoners beweer dat die geweld moontlik met konflik tussen strydende groepe onwettige myners verband kon hou. Rais Mzansi sê dat daar meer gedoen moet word om onwettige vuurwapens uit die samelewing te verwyder. Die Suid-Afrikaanse Reserwebank sê hoë skuldvlakke in ontwikkelende lande hou 'n toenemende risiko vir globale finansiële stabiliteit in. Volgens die Reserwebank se jongste finansiële stabiliteitsverslag moet groot volume staatsskuld in die volgende 3 jaar herfinansier word, wat lande meer blootstel aan hoë rentekoerse en veranderende beleggersentiment. Die president van die Reserwebank, Lesetja Kganyago, sê die situasie is kommerwekkend, veral omdat lande reeds hoë begrotingstekorte het en uitgawes onder meer aan verdediging verhoog. Die verslag wys ook op risiko's in die Amerikaanse ekonomie en die uitwerking van hoër oliepryse en internasionale rentekoerse. Met inflasie wat 'n absolute gif is vir hierdie koerse, het ons 'n probleem in die wêreld, want die olieprys styg, dit veroorsaak inflasie, die skuldvlakke is hoog,
Daardie lande bestee te veel, hopeloos te veel, hulle tekorte word groter en wanneer die mark hierdie goed gaan begin inprys, gaan dit beteken rentekoerse begin om te styg. En as in die wêreldkoerse styg, gaan die ontwikkelende wêreld ons nie kan agterbly nie. Ons koerse gaan ook styg, so die kostestrukture in die hele wêreld gaan nog verder verhoog. Bronne in Iran sê dat pogings om 'n ooreenkoms te bereik om die konflik tussen Iran en die VSA te beëindig verskerp is, ondanks oor en weer aanvalle wat vir 'n tweede dag voortgeduur het. Volgens die bronne ruil Iran en die VSA steeds boodskappe uit oor die besonderhede van 'n memorandum van verstandhouding. Van die kwessies wat nog bespreek word, sluit glo 'n meganisme in om te verseker dat miljarde dollar in Iran se olie-inkomste wat deur buitelandse banke bevries is aan Iran beskikbaar gestel moet word. Amerika het oornag verskeie teikens in Iran aangeval, terwyl Iran vanoggend Amerikaanse militêre basisse in Kuwait en Bahrein geteiken het. 22 lande, waaronder die Verenigde State, Brittanje, Duitsland, Frankryk en Australië, het Iran intussen gesamentlik gewaarsku om onmiddellik op te hou met aanvalle, intimidasie en ontvoeringspogings in hulle grondgebied. Dit bring ons aan die einde van die nuusbulletin in Afrikaans hier op Pretoria FM eksklusief. Baie dankie vir die saamkyk. Ons maak môre aand weer so.